Johannes 17 vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het, omdat hulle aan U behoort. Ek bid vir hulle omdat hulle aan U behoort. Die wêreld kan jou nie bevredig nie, vriend, want die wêreld ken jou nie. Jesus bid so vir jou vandat jy bewus geword het van jou Christuskindskap in gemeenskap met Jesus en die Vader, dat jy nie meer behoort aan die wêreld nie. Dis nou kragtige gebed in aksie. Wat 'n groot liefde van Vader tot ons in Christus, om vervreemd te raak van die wêreldse gesindheid, want jy verdwyn in die lewensaar van Christus kindskap met Jesus. In Christus gevind, lei Heilige Gees jou in geestelike opleiding om te groei na medeheerskappy oor als as priester konings in Christus in Vader se liefde. Vader se bloedgewaste kinders is soos hy is. Glo dit.